Vanaand Jakobus 4, kom ons lees vanaf vers 1. Waar kom die strijd vandaan? Waar kom die risies onder jullie vandaan? Kom dit niet van jullie zelfzuchtige begeertes wat gedurig binnen in jullie voet niet? Jullie wil dinge hê, maar krijg dit niet en wil dan moord pleeg. Jullie is jaloers op een ander manse goed en kan dit niet in die handen krijgen nie, en dan maak jullie risie en beklei jullie. Jullie krijgen niet omdat jullie niet bid nie. Als jullie bid, ontvang jullie niet omdat jullie verkeerd bid. Jullie wil net jullie zelfzuchtige begeertes bevredig. Weet jullie niet, jullie ontrouw is, dat vriendschap met die wereld vijandschap tegen God is niet. Wie vriend van die wereld wil wees, wijs daarmee dat hij vijand van God is. Of denk jullie dat die skrif zonder reden sê, dat God die geest wat hij in ons laat woon, heeltemal voor homself wil hee? Maar die genade wat hij geeft is nog groter. Daarom zei hij: God weerstaan hoogmoedig is, maar aan nederig is, gee hy genade. Onderwerp jullie dan aan God. Staan die duivel tegen en hij zal van jullie af wegvlug. Nader tot God en hij zal tot jullie nader. Was jullie handen zondaars en reinig jullie harten huigelaars. Bekla jullie ellende, treur en huil. En laat jullie vrolijkheid en rouw veranderen en jullie blijdschap en droefheid. Onderwerp jullie het nederigheid voor Here en hij zal jullie verhoog. Eerst net tot zover. Ik ga later net nog so 4 versies lees. Voor ek gaan theologie swat het, was ek mos op Pretoria Technikon gewees, het ek ingenieurswese aangedurf het. En die Technikon, ek weet nie of het vandag nog so is nie, maar in die tyd was het baie nabij aan, soos voor die skepping, baie woes en baie leeg. En my leven was soos die Technikon, woes en leeg. Net ek was belangrijk en my begeertes en wat ek wil doen. Dit het my gedryf om te doen wat ek wil. Ek en ek kan het ongelooflik goed onthou, dans was nogal hoog op my prioriteitslys. Ons het nie sommer een sokkie gemis deur die hele Pretoria nie, en Toupas, ek weet nie, julle is helemaal te jong om te weet van die plek, in die middestad van Pretoria, was daar hierdie dansplek. Dan het ons altyd eers bietjie vleisie gebraai, en net een of twee bruisdrankies gebruik, en dan is ons Toupas toe. En dit was ons standaard, omtrent vir elke aand van die week. Die een specifieke aand by Toupas, ek het nog, hulle nou so in die ronde draai vir een meisie wat ek goed ken gewys, ek wil volgende plaat met haar dans. En die volgende oomblik voel het asof 'n ijskoue hand my hart so vat en hom so druk en sê, wat maak jy? Ek het myself heeltemal verward geskrik, en toe ek myself weer kry, toe staan ek by my kar in die straat. En toe besef ek, dis God wat vir my sê, is nou tyd om jou nonsens te stop. Het is nou tyd dat jy moet begin word, dit wie ek wil hê, jy moet wees. Nou, ek probeer nie sê, dans is verkeerd nie, ek probeer ook nie sê, om bier te drink is verkeerd nie. Ek weet net, dat soos hierdie laaste paar verse van die stukkie wat ons nou gelees het, was daar tyd in my leven nodig gewees, was ek in die spieel moes kyk, en sê, is nou klaar. En na baie huil, en baie blatant eerlik wees met myself, kon ek die skuif begin maak. Ek sê nie dat ek het al alles reg gekry het nie, maar ek het een klomp goed verander van my wil na Godse wil. Die tekst sê, dis waar die gemors in die lewe begin. Dis waar alles sy wegspringplek het, is by begeer. Ken julle hierdie anti? Ek dink is die eerste een daar. Ja, Helen of Troy, julle al van haar gehoor. Die mooiste meisie ooit. Sy het behoort aan die koning Menelaus, die king of Spartans. En toe kom hierdie jong mannetjie voorbij, wat is sy naam? Paris, met geld en met mooi. En hy steel haar.
En die ander koning sê, ek gaan my vrou haal. Met 1000 skepe gaan hy om haar te kry. Vir 10 jaar lang veg hulle 'n wrede oorlog vir 1 vrou. Toe kom 'n ou met 'n bright idee van 'n houtperd. En hulle oorwin die stad en hy kan sy vrou terugvat. Jy kan net dink hoe gelukkig was die huwelik toe. Alles net oor last. 1 beeldskone vrou, Helen of Troy. Dankie. As ek het sommer in die pikke se taal kan sit vandag, daar's 'n ultimate choice wat jy moet maak. Dit gaan oor of jou eie hartstogte, begeertes, of het gaan oor wat wil God hê in jou lewe. En dis die ultimate choice wat ons moet kies. Skerie ding is, as ek kies vir my eie begeertes en drange en dit najaag, dan bring dit net 'n gemors. Dit bring verdeeldheid, dit bring geweld. En dit begin by passion. Wys gou vir ons hy volgende een. Passion is 'n emotion towards something. Dis 'n enorme drijfkrag wat binne-in jou is. Elkeen van ons. As jy byvoorbeeld, alle goeie diets begin ons op 'n maandag, is dit nie? Ja. En as jy dan nou vir jouself sê, maar hierdie diet wat ek nou het, gaan ek hierdie passion vir my chocolate los. Dan is dit ons nou jou game plan wat jy het. Ek gaan myself in toom hou en ek gaan nie chocolates eet nie. En dan begin maandagoggend redelik goed. En dan hier so by 10:00, maandagoggend, dan klink dit of al die chokolades in die dorp jou naam ken en vir jou skree, kom en eet my. Ken jy, is dit net ek wat daai gevoel ken? En alles wat jy raak sien, lyk vir jou soos chocolate. Jy begin in die klas dagdroom oor chocolate. En die begeerte, die passion wat jy het, wys gou vir ons die volgende een. Daar sê, drijf jou in die drome, jou kop is later so vol dat jy net dit dink. En dan begin jy planne maak oor hoe om dit te kry. En teen 4:00 vang jy jouself dat jy in die SS staan en omberoof met 'n waterpistool, want jy kan nie meer dit hou nie. Ken julle die passion wat jou drijf? As jy die passie wat in jou hart is, genoeg troetel, genoeg kos gee, genoeg bederf, dan sal dit vir jou vat tot aksie. Dan sal dit gebeur. Ja, dit is nie scary nie, die wêreld van ons word nogal kontrol deur sex, money and power. Dis waaroor vandag se wêreld gaan. Nie een van hierdie goed is in homself verkeerd nie. Want op die regte plek en op die regte tyd pas dit. Maar omdat dit 'n craving is, omdat mense ander ouens se goed wil hê en se vrouens en se mans en ander ouens se geld en mag wil hê, veroorsaak dit oorlog. Veroorsaak dit gemors, veroorsaak dit dat 'n mens die stupidste goed denkbaar doen. Kom sit 'n meisie by my, sy is nou al 4 of 5 jaar, is ook al 'n ruk terug, en sy sê, sy het 'n probleem, sy drink, as sy uitgaan, heeltemal te veel, en dan word sy wakker, daar was sy nie wil wakker word. Sê ek vir haar, die eerste ding wat ons moet doen, is ons moet toets, hoe erg is drank in jou lewe, of jy daar sonder kan klaarkom. So gaan uit saam met jou pelle, maar jy drink niks, behalwe gesonde Coca-Cola nie. Toe sê hy die volgende week terugkom na my toe, toe sê hy, ek wil nooit weer so lyk nie. Ek sê, hoekom nie, wat het gebeur? Sy sê, vir die eerste keer was ek nugter, by die klomp dronk is, en toe sien ek, hoe lyk ek? Want ek was net so.
onbesonne, stupide goed doen ons. Want die passion in ons hart drijft ons. Haar passion was om aanvaard te worden. So as jy hartkeier, gaan een slag nuchter. En blij die hele aand nuchter. En kijk hoe lyk jy. En of je daarvan hou. Die passion van ons hart drijft mensen uit elkaar uit. En die scary ding. Als ik hier die plezier van mijn hart en wat die wereld biedt volg, dan kan ik maar mijn gebedsleven toemaak. Dan kan ik maar op uw bid. Want God sê, vra van my enig iets. Maar als ik bezig is met net die staf, wat ik weet is verkeerd, kan ik ons niet vir God het vra nie. So ek kan maar net soveel op uw bid. En die teendeel is ook waar. Kijk een beetje naar jouw gebedslys en hoe je bid. En hoeveel is dit net jouw eie staf? Jouw eie begeertes? In Afrikaans, als ik kies om net die begeertes van mijn hart te volgen en dit wat die wereld biedt na te jaag, dan kan ik maar mijn verhouding met God redelijk afsny. En kan ik maar mijn verhouding met mensen redelijk afsny. Want dit brengt alleenheid. Net ik in mijn eigen zelfzuchtige zelf op mijn eigen. Die tekst sê, ons cheat op God. Die tekst sê, ons flirt met die wereld. Speel foeikie foeikie met die wereld. Terwijl ons getrouwd is met God. Dwars deur die Bijbel wordt die voorbeeld gebruikt. Van ons wat die bruid is en Jezus wat die bruidegom is. Ze is getrouwd met hom. En een huwelik is die meest intiemste verhouding wat je kan krijgen. Dus hoe intiem God met ons wil wees. En daarom is hij jaloers. Hij is jaloers als hij bruid hom verneek. Met die wereldse staf. En hierdie huwelik wat ons met God het, is daar plek vir niks anders nie. En elke keer als ons flirt en God verneek, breek ons sy hart. Dis wat die tekst sê. Hoekom? Want dit is onmoontlik om twee gelijk lief te hê. Dis onmoontlik. Ek weet, tieners dink nogal dit is moontlik, want hulle probeer altyd die ouwens twee meisjes gelijk hee. Kan nie. Kan nie. Kan nie God en die wereld lief hee nie. Julle onthou, so ruk terug het ek in die amfie gepreek oor my vrou wat my gevra het om te trou. Toe sê ek van, ja is reg, ek sal met jou trou, maar ek het nog hierdie twee ander girls in Gobabis en in, ek weet nie waar was die ander plek nie, wat ek ook wil behou, want is nogal lekker om by julle te kuier. Kan toch nie, dit maak ons nie sin nie. O ja, dit was nie waar nie hoor. Niet zo gebeuren. Kan niet God, niet die wereld, niet beide niet. Nou, alles van die wereld is niet slecht nie. Dus wat ons daarmee doen, wat het slecht maakt. Want God heeft die wereld amazing, beautiful gemaakt. Zodat ons daarin kan leven. Zodat ons die wereld kan gebruiken om hom mee te loof en prijs. Om ons buurman mee te dienen, om zijn liefde uit te dragen. Dus ook om die wereld daar is. Niet andersom niet. Die wereld moet niet oor ons heers niet. En dat is interessant, in 2 Timotheus 4 vers 10, lees ons van ook iemand die naam Demas. En dan skryf Paulus, Demas het die teenswoordige wereld lief gekry. Demas het besittings, geld, staf, roem, wat ook al, liever gekry as vir God. En hy het God verlaat om die wereld te dien. Kan nie al twee dien nie. Ons doen gauw toetsie, oor waar is ek, in die wereld of bij God. Vers 13 van die selle hoofstuk. Kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en die stad toe gaan, en een jaar lang daar bly. Ons sal sake doen en ons sal geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle leven morgen sal wees nie. Julle is maar een damp wat een oomblik verskyn en sommer net weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil, zal ons leven en zal ons dit of dat doen. Maar nou is jullie te zeker van jullie zelf en praat jullie groot. En al jullie grootpraterij is verkeerd.
As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen het nie, is dit sonde. Die gesindheid waarmee ons wegspring is die toets. Hoe praat jy oor jou toekomst? Vol bravade, met een verwaande zekerheid. Ek gaan dit doen en ek gaan dit doen, en dis hoe ek gaan lyk oor 10 jaar, en oor 15 jaar gaan ek soveel geld hê en so groot huis hê, en ek gaan daar bly, en dit en dat. En hoeveel van die praat is net selfsugtige begeertes? Dalk het jou ouers vir jou hierdie selfsugtige begeertes geleer. Sê, onthou, jy moet vir jouself kan sorg, jy moet hoë einings kan opsit en baie elektriese drade, want het is een gevaarlike land, en as jy kan, gaan bly eerder in een ander land. Want die Bybel sê, dan kies jy die teenswoordige wereld, en dan dien jy jou eie begeertes. Of is jy in biddende afhanklikheid oor wat God wil? Wat Godse begeerte is vir jou? Wat God vir jou wil gee? As jy verwant het jou eie uitpraat, dan speel jy in die duivelse span, sê die tekst. En as jy kies om Godse plan te volg, dan gaan die duivel jou probeer neil. En dan sê die tekst wat ons moet doen, hy sê ons moet die duivel weerstaan, teenstaan en hy sal weg hardloop. Hoekom? Sodat jy Godse wil kan doen. En dan is het tyd om jouself te reinig, om te huil oor wat jy aangevang het, om jouself skoon te kry, om opreg in die spieël te kyk en sê ek is verwaand en God wil hê ek moet in afhanklikheid van hom leef. Dis wat Jakobus 4 vir ons wil leer. Kyk in hierdie spieël. En nie omdat jy skuldig voel, gaan verander het klomp goed nie, maar omdat jy hoor hoe intens lief God jou het. Want weet jy, die scary ding van ons eie drome is, dis redelik ernstig beperk tot ons eie potentiaal. Maar as ek Godse droom leef, is the sky the limit. En dis wat Jakobus wil hê. Kyk in hierdie spieël en sien jou eie stupiditeit raak as jy dink jy kan alles. Gee oor dat God vir jou sy drome gee. Jy kan nie die wêreld en God dien nie. Die nagmaal sê ook iets hieroor. Want Godse begeerte is dat ons seker moet weet wie ons is. Dat ons seker moet weet ek behoort aan God. Met alles wat ek het, behoort ek aan hom. Daarom sê die Bybel oor en oor en oor dit. Jy is myne, jy is my kind, ek is vir jou lief. Want God wil hê ons moet dit weet. En dit is moeilik in vandagse tyd om dit elke dag te glo. Want dit voel toch partykeer so. Dit voel toch partykeer genuine so, asof die gees in ons hart praat en ons met regtigheid en sekerheid kan sê, Abba Vader, en ons het hierdie connection met God. Maar partykeer voel het glad nie so nie. Partykeer moet ons vir onsself sê, is ek regtig 'n kind van God, want ek het nie hierdie connection, hierdie gevoel nie. Ander kere, kyk ons hoe ons lewe lyk, veral kere is nou wat ons in Jakobus se brief inkyk, en dan besef ons, ons moet regtig waar anders begin leef, want ons is besig om droog te maak. En dan wonder ons, omdat ek so droog maak, is ek nog genuine sy kind? Ander kere doen ek 'n paar goed reg en kry ek dit reg om wat ook al te doen wat hy van my vra. En dan denk ek, ek is toch sy kind. Partykeer luister ons hoe ander medegelowiges praat en dan weet ons net, ek voel ook so soos die een praat. Ek behoort aan die Here, ek is syne.
Ander keer vertel ons stories van hoe hulle tot bekering gekom het en dan denk ik, wauw, die staf het nog nie met my gebeur nie, is ek regtig Godse kind. En dan is het ons nou so, as die lewe lekker loop en ons is voorspoedig en ek kom al my vakke deur en ek het genoeg geld om by die SS te eet en ek oorleef dit en al die goed, dan voel het, ja, ek is alright, die Here is storg. En dan gebeur het dat die lewe draai, bad stuff gebeur. En het hou aangebeur. En dan wonder ek, God my nou getrop, maar wat gaan nou aan? Die Here wil deur hierdie nagmaal wat ons gebruik, al hierdie twyfelstemme wat in ons hart is, wil hy kom stil maak. Kom stil maak met die goeie nuus, dat jy sy kind is, dat jy dit maar kan glo. Hoekom? Want hy die prijs betaal. En dis waar oor die nagmaal gaan. Hy die prijs betaal, sodat jy kan glo. Sodat jy moet hoor vanaand, wat? Die brood en wijn, is my lichaam, is my bloed. Is vir jou om te eet, want het is vir jou wat ek gekoop het met dit. Jy is myne, jy hoef nie, nee, jy mag nie. Daaroor twyfel nie. En daarom gebruik ons die nagmaal om ons geloof te versterk oor wie ons is. Die nagmaal wil al die ander stemme stil maak. Sê, daar is net een stem, God se. Luister vir hom, en hy sê, jy is myne. Jesus het die brood gebreek, die wijn ingegooi, met een doel, sodat sy disippels, sodat ons een met hom kan wees, en net sy stem kan hoor. Jy is Godse kind. Vat die broodjie, eet hom, drink die bietjie wijn, en sê dankie vir wie jy is. Ek kan die nagmaal gebruik. Ons staan en dan doen ons die geloofsbelijdenis saam regop, ag saam hardop, sodat die ouens langs my en die wêreld kan hoor wat ek glo. En dan gaan ons sommer aan met die slotlied. Kom sê hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus,
gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een eeuwige lewe. Amen.